Ons volgende gas is in die alklee dokter Corne van Graan, urolog van Life Wilgehul Hospitaal. Hoe gaan dit? Goedie jy, Corne. Aan die gang. Goeie Corne, ons gesels nou so 'n bietjie oor uh, weet manlike gesondheid. Ehm um, en dan ook is is ons minder sensitief vir gesondheidsbehoeftes. Ehm um, jy weet die ondersoeke wat ons moet doen, ons gaan 'n bietjie later daarop praat. Is mans bang vir slegte nuus. Uh, ek dink vrouens is baie meer ingestel om te kyk hoe dit gaan met hulle. Ja, nee verseker, Corne, ek weet ons sien dit baie in die praktyk. 'n um, Mans kom nie eintlik dokter toe nie. Dis gewoonlik uh, as dit 'n as daai knop daar kom en dan gaan hy, dit gaan ons dit gaan ons weggaan, sê die mm. ouens. So dan 6 maande, 7 maande later, dan as die knop nog daar aan dan kom hom my moeilikheid. So mm. definitief, ons sien dit veral by jonger mans, my en jou, dat hom so tussen 20 en 50. Mm. Ouens kom nie dokter toe nie. So ek dink as as daai geleentheid daar kom en ek dink sommer 'n boodskap vir ons doktersorg, as jy oud daar kom, laat hom sommer 'n bietjie kyk na al die dinge wat belangrik is. So. Mm. Nou dink ek ook, dit is mense, jy weet, mense maak grappies en jy spot, maar vroue, vrouens en en hormone. Jy yeah. verstaan en dit dop mans kan dan nie soos soos 'n menopaus regtig kry die midlife crisis. Jy's nie net lus vir 'n vir 'n 'n bike en 'n mooi meisie, maar jy jy kan nie regtig jou liggaam balmeer die maar hoe hoe beïnvloed hormone um, ons gesondheid ook. So 'n ja, bietjie net nee, eintlik met eintlik kan kan mans menopouse kry. Ek sê so, niks nou om te sê, maar ons testosteron daal ook minder soos ons ouer word. Ehm um, en definitief mense kan dit vervang. Ons kyk gewoonlik, daar's drie aspekte waar 'n man se begin wys dat die hormone bietjie minder raak. So in die eerste plek ons liggame verander 'n bietjie. So ehm um, die ouens sit 'n so bietjie hulle sit bietjie gewig aan. Mm. Hulle spiere word bietjie minder, slaap slegter uh um, nie meer so behaard soos hulle was in die verlede nie so ek is miskien maar 'n bietjie check in hy ja <laughs> so 'n bietjie kyk so is die liggaam op verander 'n bietjie tweede ding is bietjie kognitief so ehm um, op 'n stadium nou het ek elke keer hy is nodig gesê so ek moet ry ehm um, Mendelin toe ek kan nie meer onthou waar hy is waar waar Mendelin is so sweet nie so die mm. ouens sukkel bietjie met, met sommetjies en so net so die vrou sal sê ja yes, hy is nie meer so skerp soos hy was nie en die derde ding natuurlik is die intieme dinge ehm um, oggendprogram so ons kan nie te veel daarmee en die, maar as dinge begin bietjie sukkel is dit dalk 'n teken van uh van testosterontekort nou maar en ons kan dit aanvul. So dis net soos ons vir vrouens hormone kan aanvul, kan ons dit vir mans ook doen. So is iets waarna mense kan kyk. Kyk met hierdie intieme dinge, dis nou as jy die intimiteitskrif vlees in jou begrom so daar vat. Dis eintlik wat ons moet doen. As jou oog nie meer lekker is nie, dan kyk vir hom daar so. Ehm en dit maak ek ook 'n joke tussen myne, maar dit het gehou pieër so na 40 dat jy jy eweskienlik goed voel ek in presies my eerste ek noem dit 'n ou mensvlekkie. Ja. En dit klink stupid, nee, maar hy het eweskienlik verskyn so in die son val so op die stuurwiel en ek sê hey, hierdie twee hiersoek enetjie Jy weet dis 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 word goed. Mense se oë is nog skerp genoeg om dit ja. kon op op spot of op down op spot is pot op job. Maar nou, jy weet, as mens nou aanvullings en ek denk, dis nou vraag, dit dis 'n vraag wat net so met nou by my opkom as ons mm. praat van testosteron ook. Yes. Ehm, um, wat is die beste manier? Jy weet, ek weet ouens wat so bietjie wil wil yes. bou dan drink hulle al die dissoos ja. rune pille. Ja. Is dit ja, 'n ja. gesonde manier of is so, daar meer 'n natuurlike manier ja. om my ou se testosteron bietjie op te kry en is dit ja. nodig? Ja, kyk, kyk men skryf ons nou die, die die soort van die illegal maniere mm. wat jou gym buddy vir jou sal organiseer in die agterkant van die van die gym en hmm. um, so ek dink dis nie goed om te doen nie want daar is monitor natuurlik nie so jy moet eintlik dit doen deur 'n die dokter so jy jy vlak, as jy moet gaan vir jou vlakke as jy dalk hierdie simptome het Dan sê dokter, die jeudokter doen hy 'n testosteron vlak. As hy vlakker dan laag is en jy het die simptome, dan kan ons veilig met medikasie. Dis 'n inspuiting. Dit is die enigste manier wat wat gestudeer is in Suid-Afrika, is 'n inspuiting wat ons gee elke 3 maande. So dis 'n inspuiting wat dan testosteron sal gee. Testosteron is 'n vetoplosbare ding. So jy kan hom nie drink soos 'n pil eintlik nie. Daai wat hulle drink soos 'n pil is eintlik maar verkeerde goeie. Dis so eintlik 'n inspuiting wat jy moet kry of oor sekerre mens rume. So elke dag sit die ouens bietjie room aan en dit sal dan die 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 die, uh, die testosteron oordra en net nie daai room na by jou vrou bring nie. Wanneer ons sê 'n bottjie kry. Ernstig, verseker. Haai, jy het julle vrou met 'n bottjie. Watter gedagte vir so so op 'n Vrydag. Dalk 'n vinnige vraag. Mense sê dit baie keer na my ouderdoms so wat Joanne nou, mos al gesê het hier na 40 klink my raak dit nou 'n bietjie problematies maar. Ek sien dit nie. Nee, ek sien dit nog nie, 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 maar maar dis wat mense dalk ook baie keer wonder. Is dit so dat mense ouderdom daar aan kan koppel of kan van hierdie simptome alreeds by 'n vroeër ouderdom Oor iets ook opteik. Dit kan natuurlik, maar ek dink dat dan moet mense kyk, kyk daar's baie dinge in die lewe druk tees daar. So op 'n voorouder om daai hierdie simptomes is nie spesifiek nie. So dis nie nou soos jy het 'n been gebreek en ons moet dit ons moet dit regmaak nie. Dis ja. dis hierdie simptomes is non-spesifiek. So jy's 'n jong ou kan dit kry, maar baie keer dan dink ons meer na werkstres, depressie, sulke tipe dinge. So dis meer miskien 'n sielkindige ding as jy okay. jonger is, maar maar dis nie te seker dit nie kry nie. So solank as jy daai bloedtoets doen, dan kan ou mens bevestig. So daar is 'n toets beskikbaar om te kyk vir testosteroon tekort nemaan. Hm. Is dit is dit ook weet soos hormone en goedjies wat nou af agteruit gaan na ouer word, is jy meer vatbaar. Maar nou praat ek sommer oor die algemeen ja. vir vir sel vir koue of om met jou liggaam hier meer sterk kan gaan. Ja, nie sommer van die hormone nie. Ek dink wat wel gebeur is osteoprose. Jy weet ons praat altyd van die vroue is osteoprose, beenbreek. Ding. Verseker vir 'n man, want 'n man het testosteron in jou lyf word omgeskakel na estrogen en estrogen is wat uiteindelik ons, ons bene sterk hou. So 'n hm. man kry ook osteoprose. So dis waarskynlik meer algemene gesondheid is maar ek meen daar's belangriker dinge as testosteron. Ek dink hoe jy net aan jouself kyk ehm um, 'n gesond lewe is waarskynlik meer belangrik as die testosteron in in algemene siektes, maar ons tipe rose definitief in testosteron. Ek het nog 'n hele paar vrae veral hoekom met mans testitis of nogals, maar <laughs> ons gaan later raabei kom. Ehm um, dink sodoende oor daai een. Sien, ons begin maar kort. Ek motiveer ons geself met dokter Corneel van Graan, uroloog van die Life Wilgeheuwel Hospitaal. Ehm um, kyk wanneer jy het my heeltemal op my gemaak en ek besef nou ek gaan nie eers oor 6 jaar nou vir daai toets gaan, maar ek het skoon opgewonde. Ek is nie meer bang nie. Ehm um, so kom ons praat, prostaatkanker. Ek dink dis 'n groot vrees by mans en dit is vir my, dit is vir my as ek kyk, ehm um, Jo Masakela het nou Ek weet dit klink desmyn te tuid, dit is nou die bekende mense, maar jy hoor dit ongelooflik baie en dit voel vir my dis amper onvermydelik van 'n sekere ouderdom af, as ek verkeerd. Nee, Jorne is nog reg, dis eintlik ongelooflik om te kyk in die statistieke. Eenheid sê is ouens gaan prostaatkanker kry. Tjop. So dit is dit is baie. Gelukkig, ehm um, prostaatkanker is 'n stadige groeiende siekte. Mm. Uh van daai 1 in 6, dink ons net se so 1 in 34 gaan werklik doodgaan daarvan. Mm. So dit beteken ons het nogal baie dinge wat ons kan doen. So ek sê altyd vir die pasiënte, as ons nou daai diagnose gemaak het en ons is almal saam hartseer, sê ek altyd vir hulle luister, ons het baie goed om te doen. So ek dink belangrik dat ons dit vroeg optel. Ehm um, deesdae daar was 'n Ooral in metawese, daar was 'n shift in in die stadium wat ons hier prostaatkanker omgetel het hier staan. Dit het gekom vanaand ons hier die PSA toets begin doen het. In mm. die ou daardie is altyd amper te laat opgetel. So dan het die prostaatkanker al klaar begin versprei. Hy's in die bene in um, en dan kan mense nie veel doen behalwe om so 'n soort van die mense gemaklik te maak. Die dees daarmee die nuwe toets en hierdie ouens kom om te check Kreuns dat ek uh, weet ou kry 80% van kankers word nou in stadium 1 opgetel. So, dit beteken as nog net in die prostaat mm. en ons kan nog klomp goedes doen om hopelik genesing te bring. En dis een van daai kankers wat ons nog kan genees as ons hom vroeg genoeg optel. Nou ek weet as as ons praat van borskanker en elke vrou vind dat sy jonk is, weet presies hoe myself te ondersoek. Ja. Nee, is dieselfde wat ou met as jy voel iets is aan die lekke nie. Of jy's nou op 'n pynkie wat nou nie weggaan nie. Hoor, Sanja, jy voel of jy het iemand jou vingers klit en dit gaan net aan vir ure. Wag, wat is wat, hoe moet ek weet daar's nou foute? Ja, ongelukkig gaan jy nie weet nie. Jy moet sê soeis... jouself, sê jouself ondersoek. Ja, maar ek stel miskien jy... dit voorstel. Ehm nee. <laughs> um, kom maar na dokter doen. Weet jy, die, weet jy ons praat van risikofaktore aan prostaatkanker en ek dink dis okay. baie belangrik want dis die ouens met risikofaktore wat ook die aggressiewe kankers kry. Uh Ek dink familiegeskiedenis baie belangrik. So as jy en jou familie veral nou nie by jou pa of by jou broers of iets as hulle gediagnoseer is, is jy in hoër risiko want dit loop in families. Daar is 'n genetiese komponent agter. Ehm mm. um, en dan kyk ons natuurlik hoe ouer jy word, hoe meer is jou kans. So ehm um, en as, ek gaan nou vir jou 'n skrikwekkende statistiek gee. Hulle het gekyk na autopsie ouens in Amerika. So hulle het autopsies gedoen op ouens wat dood gegaan het van ander oorsake af. En op 70 het omtrent 60% van daai ouens 'n bietjie prostaatkanker alreeds gehad van my is beint tot opsie. So jy hoe ouer jy word, hoe groter is jou kans. Maar gelukkig, soos ek vir jou gesê het, is 'n stadige groeiende siekte. Ons as urologe wil seker maak dat jy nie van prostaatkanker doodgaan nie, maar van iets anders af doodgaan. Mm -hmm. En ons kan dit hopefully doen as ons dit vroeg opstel. Mm. Uh, jy verwys net so na kanker toe en ek dink dit is seker maar die algemene siekte wat gediagnoseer word wanneer dit by hierdie tipe van ding kom. Maar uh, wat is die oorsaak? Dit is amper asof 'n kanker die al, al, al algemene ding is ja. of die afglooper ruk wil ek sê ja. dit kom al hoe meer voor. Is dit ja. ons leefstyl? Is dit iets wat ons verkeerd eet? Ja. Wat is die die rede daarvoor. Ons, ons weet nie eintlik nie. Kyk, ons word leef langer. En hoe langer jy gaan leef, hoe meer gaan daar wees dat jy ou gaan kanker kry. Maar dit het wel was 'n paar faktore wat ons dink. Ons dink so bietjie dat ehm um, dat diereprodukte en dierevette nou ek die banning ouens gaan miskien nou teen my wees, ehm uh, maar weer al ouens wat baie daarvan inneem, het 'n het 'n effek. Ons weet ook ouens wat baie oorgewig is, ongelukkig. Ons dink daar is iets met inflammasie te doen. So kanker is eintlik 'n spektrum. En in prostaatkanker nogal baie belangrik, want jy kry die goeie Kom as jy 'n goeie kanker, so dis 'n kanker wat jou nie gaan doodmaak nie, jy gaan saam met hom doodgaan en dan kry jy hierdie aggressiewe ouens wat definitief jou voor Kersfees gaan moeilikheid gee. Ehm um, so. so ek dink ek dink weet daar's 'n spektrum van siektes. Ehm um, en ons dink amper inflamasie mm. of inflamasie proses en jou lyf is amper 'n voorloper daarvan. So ek dis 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 is moeilik, ek dink, ehm um, elke ek dink wat ons met uitvat uit so 'n onderhoud soos vandag uit is, elke ou as hy prostaatkanker gaan kry, kry hy individuele kanker. So mm. Joren kry sy kanker, ek kry my kanker en daar's nie 'n behandeling wat vir almal reg is nie. Elke ou se behandeling moet eintlik gemaak word unieke. vir hom. Dis 'n unieke behandeling vir 'n unieke pasiënt. Ons praat deesdae maar oor medisyne van so 'n van patient driven. So baie belangrik van jou kanker, nie algemene kanker, dit met elkeen is verskillend. Mm. Sure. Ehm um, Cornelius het nog 'n paar vrae want ek wil baie graag na die nuus nice uitkom by um, by daai masjien wat julle nou gebruik. Dit yeah. is hmm. ongelooflik. As ek hoop asof 'n foto of miskien 'n videoetjie van hom As jy net ingeskakel het, veral die manskykers, maar ook die dames want jy's getroud met een, hooplik of ken een of jy te boetie of 'n neefie. Ons gesels met dokter Corneel van Graan, uroloog van Life Wilgehuwel Hospitaal. Ons het nou net so 'n bietjie agtergrond gader mans gesondheid en prostaatkanker is die groot een. En nou het ons hierdie gemeenskaplike vriend Hendrie De Plooy, dokter Hendrie De Plooy en hy assisteer nou en dan met met hierdie masjien wat jyle die prostaat om uh, hier uithaal of opereer. Nou vir my was dit nou geweldig interessant want dit is 'n massive operasie normaalweg. Jy is vir 'n week in die hospitaal. Jy verloor weet nie hoeveel bloed nie. Hulle sny vir jou net om te sê vergelyk net vir my vinnig die normale prosedure en hoe groot daai operasie teenoor waarmee jy nou besig is. Ja, verseker Jonne, is eintlik ongelooflik. Soos jy nou vir my vertel, ek sit hier met hoendervleis as ek dink dat ek sit in die suidpunt van Afrika in dus so 'n ongelukkige operasie met so 'n wonderlike masjien. Verseker, ek meen die prostaat sit in 'n moeilike plek. Ek meen uh, ons sal nou net 'n bietjie kyk en kom ons sien die anatomie is regtig moeilik om daarby uit te kom. En in die ou dae was dit moeilik. Ek dink ons het die ouens omtrent van mangel tot angel gesny mm. om uit te kom om die prostaat uit te haal en daar's klop belangrike sene weer is en knype spiere en dinge vas. So mm. na die tyd klop probleme en daar's bloedvate en ek meen die ouens het omtrent 1.5 liter bloed verloor. Ehm yeah. um, dit was 5-7 dae in die hospitaal en na die tyd met 'n kateter geloop vir 3 weke. So dit er was 'n baie groot operasie. Kyk, vir 'n lewensveranderende operasie mm. het sy die kanker is dan behandel wat fantasties was, maar daarbey was daar klomp neebieffekte. So dit er baie ouens 'n bietjie afgesit. So nou toets ons mos begin in die era van die van die van die, die minimally invasive tegnologie. Mm. En dis waar ons gekom het met roboties geassisteerde. So dis er nie 'n robot wat jy opereer nie. Dis eintlik maar die dokter wat die robot dan beheer en nou is eintlik die robot wat die wat die wat wat die operasie deur die dokter se hande doen. Mm. So ongelooflik want wat die robot doen is, jy gaan sien op die op die op die skets daar, ehm um, daar's waar die prostaat is en dan daai armpies gebruik ons ehm um, en en dis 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 dis, dis baie fyn mikrobewegings wat jy dan kan sien in 3D wat dan die prostaat verwyder van die blaas af een van die knieper af en nou na die tone na werk ons dit weer aan mekaar vas en hoopelik kry ons dan nie skade aan daai belangrike sene wie is daar aan die onderkant of aan jou knieper nie. So ehm mm. um, voordeel van die operasie is die pasiënte gaan binne 2, 3 dae uit. Bloedverlies is gemiddeld 100 ml. teen 1,5 liter. 1,5 liter. Kyk nou langer tydelik af as jy nou en ek ek wil sê kyk dan van die ouer urololoog van die uroloog wat wat en hierdie koste is hierdie dats was groot koste aan hierdie aan hierdie ehm robotoperasie. Ehm die, um, robot um, die ou manier is nog steeds daar beskikbaar. Mm. En van die ou senior iroloog doen hy operasies fantasties. Ek weet mm. my pa of enige familie lid kan daarvoor gaan. Ehm um, ek dink net jy weet deesdae met die nuwe tegnologie verander die ding in my hande. Ongelooflik. So by robot doen ek 'n baie beter operasie as wat ek gedoen het in die ou daai met die groot operasie. So dis so ongelooflik eintlik wat ons kan doen met 'n masjien. In die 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 ander video wat ek nog gesien het en die foto's wat ek nog gesien het is is ehm um, jy weet jy, jy sit in 'n hoek hier agter hier lê die pasiënt. Jy sit daarin 'n hoek. Ehm um, met hulle skerm om as 'n monitor. Ehm ja. um, jy weet vir assistering. Ja. Maar jy werk, jy's asof dit voel my op of jy game speel. Moet jy werk hier? Um, met Johan jy's nie eens verskyn by die persoon en ek bedoel in tegnologie in die toekoms ja. as ons internet vinnig genoeg is kan jy vir jy kan in die kaap sit nou in 'n ou by wilge wil wilge wil opereer. Dit is presies wat gebeur. So dit is 'n um, die die robot jy's as chirurg sit jy in die kamer eintlik buite die pasiënt wat hmm. langs die pasiënt is is die robot wat nou gekoppel is aan die pasiënt en dan 'n assistent wat nou Henry was. Ehm um, en dan beheer ek daai robot binne in. So dit is eintlik ongelooflik soos 'n orrelspeel want daar's pedale en daar's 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 dat's goed jy moet druk en jy moet brand en jy moet sny en jy moet steke doen. So dit vat nogal moeilik om die, om die robot te leer. Maar ek weet jy het nou gepraat oor 'n game speel. Dis nogal soos 'n game speel. Ehm <laughs> uh, nogal 'n belangrike game. Maar maar dis maar soos 'n game speel. En dan dit is vir die laaste vraag As jy nou moet dis baie moeilik om te om te skat, maar wanneer sal dit 'n algemene ding word? Wete, wanneer dit is maar soos motors. Ja. Wie die eerste eerkon was net in die Grand Car, nou die kleinste karretjie eerkon. Wanneer dink jy sal dit sou wees dat dit maar wanneer dit is duur? Ja, wanneer meer algemeen sal word? Jy weet Johan, nee, ek dink in Amerika, nê, nee, waar dit ontwikkel is, is word 90% van die prostaate nou met die robot uitgehaal. Hmm. Daar was heeltemal omswai in die wêreld is dit die manier hoe prostatektemies gedoen word. Ongelukkig ons is in 'n derde wêreld, ontwikkel 'n land wat ontwikkel, so die koste is duur ek dink ek, ek meen as as uh, ek definitief in die toekoms en wat nou gelukkig ek kompetisie kom nou. Mm. So daar's van die ander uh, maatskappye hierdie stadium is dan een maatskappy wat hierdie robot masjien eintlik maak. Mm. Maar daar's ander maatskappye wat nou begin. Ek dink sodra daai kompetisie gaan inkom, dan Dat gaan ons mens gaan die pryse bietjie mm. afkom. Ehm mm. um, dit is ongelukkig maar jy weet 'n die dierterapie. Ehm um, hierdie fondse begin nou daar om nou deesdae verstaan die voordeel. Ek meen 'n pasiënt wat nie oud daai 6 weke af van werk af ons gaan nou binne 2 weke terug werk toe. Ehm 3 dae in die hospitaal versus 10 dae in die hospitaal. So daar's 'n langtermyn koste daaraan. So yes. ons bring die ou vinniger by die huis, vinniger terug in die normale lewe en daar's 'n kostebesparing en gelukkig van die mediese fondse begin nou verstaan. So ek, ons is besig om om goeie inroodes te maak daarin. So ek dink ek dink is die toekoms. Ja. Korney, ek sien jou oor 6 jaar ehm um, 50. En <laughs> so baie dankie. Dit was baie baie insiggewend en ek dink uh, bewoesmakings is baie belangrik. Dankie. Yeah. Yeah. Net so baie belangrik as hy van Hendrie praat, dis nie hierdie Hendrie nie. Kom jy nou by my knyper. Dis 'n dokter hier nie. Dit is anderster wat assisteer. <laughs>